Maak ons gesangeboeke oop by Psalm 68. Die Heer sal opstaan tot die stryd, hy sal sy haters ver en wyd laat wegvlug voor sy oë. Ons sing Psalm 68 verse 1 en 9. Ons na gesang 93. Gesang 93. O Heer, maak oop my hart se poort, maak my ontvanklik vir u woord, wat my u raad en wil verklaar, laat my die woord altyd bewaar. Sing die eerste en die derde vers van gesang 93. Luister na gesang 121,
Gesang 121. Ons kom vier u maaltijd, Vader. U sal oorvloedig voed. U versorg ons soos 'n herder. U sal ons steeds trou behoed. Gesang 121, die eerste en die derde verse. Gesang 265, gesang 265, 'n vaste burg is onze God, ons skuil in hom die sterke. Hy is 'n vesting in die nood, vir ewig staan sy werke. Gesang 265, verse 1 en 4. Ons na gesang 375, gesang 375. O Jesus, laat my nooit vergeet dat U wat alles van my weet, sal oordeel oor my hele lewe. U sien my hart by elke daad, U ken my liefde en my haat. Ons sluit af met gesang 375, die eerste en die tweede verse. Thank you.
Broers en susters, ons sê vir elkeen hartelijk welkom vanoggend by hierdie besondere geleentheid waar ons weer die geleentheid het om aan te kan sit by die nagmaal. Sien, hier is besoekers ook in ons midde, ons sê vir elke besoeker ook welkom en ons hoop dat u hierdie erediens pitkos sal kry wat u sal uitdra en wat ons deel van ons lewe sal maak op ons pad vorentoe. U het allemaal die afkondigings gekry, ek gaan net seker is uitlig, as ons kyk na ons belangrike datums, is het belangrik dat u kennis neem dat volgende Sondag, as die Here wil, gaan ons direct na die erediens so paar minute van die tyd vir u vra, ons te kerkraadsvergadering waartoe die gemeente opgeroep word vir die verkiesing van kerkraadslede. Ons hoop dat ons dit so binnen 10 minute kan afhandel, dit gaan nie een lang vergadering wees nie, ons het net die verkiesing van kerkraadslede wat ons moet afhandel en ons vra asseblief dat die volgende Sondag na die eredienst hierdie belangrike vergadering ook sal bywoon. Dan moet u ook kennis neem dat ons op die 26ste met Hemelvaart 7 uur die aand die eredienst hier in die kerk het. Dan ons Pinksterbidure. Ons gaan die geleentheid gebruik om aandag te gee en die woord van die Here te ondersoek onder die thema die lewe na die dood. Ons wil weet wat gebeur met my as ek sterf, waar gaan ek heen na ek sterwe, wat beleef ek na my dood, wat gebeur met my tydens die wederkoms, hoe lyk die nuwe hemel en die nuwe aarde. Daardie 5 punte wat ek daar genoem het, is basis waaroor die prediking elke aand sal handel onder die hoofthema die lewe na die dood. Die Heer het 'n afspraak van 30 Mei tot 3 Junie met elkeen van ons om 7 uur die aand hier in die kerk vir hierdie Pinksterbidure. Lief en leed, ons dra elkeen van ons lidmate op in ons gebede in hierdie tyd van beproewing. Tannie Annetjie Buys, tannie Kleintjie Lategan, oom Rian Verster, tannie Betty Welman, oom Murf Kutsie, Arina Davies, Susanne de Tooi, tannie Roos van Tonder en oom Thomas Kloete. Dan, dink ons ook aan Yuri Kotse wat herstel na COVID. En dan het ons vanoggend verneem dat oom Pieter Tolmey hierdie week ingaan vir 'n groot hartoperasie. Ons dink in die besonder aan Risa en Carla, wie se vader dit is, in hierdie moeilike tyd. Hy sien môreoggend die spesialiste en dan sal hulle besluit. Maar dit is 'n groot hartoperasie wat hy moet ondergaan, daar het weer probleme ontstaan om sy hart. Ons dink aan hulle. Dan bid ons vir die Lategans. Tannie Isabel Lategan is tans onder behandeling vir 'n onstabiele angina. En om Hendrik Lategan het hierdie week bronkietes opgetel. Hy het my nou net voor die diens laat weet, dit gaan met hom beter, maar weens sy bors voel hy nie veilig om hier saam met ons te wees vanoggend nie. Ons dink aan hulle in ons gebede. Dan was Tannie Kersie hierdie week ook in die hospitaal. Ons is bly sy so herstel dat sy vanoggend weer saam met ons is, maar Tannie Kersie, ons draai op in ons gebede. Dan het ons met leedwese kennis geneem dat Tannie Ria Meiburg vrydagoggend om 0:20 oorlede is. Ons bid vir haar kinders en die familie in hierdie tyd van afskeid en rou. Mag hulle die vertroostende hand van God elke dag ervaar. Daar sal hierdie week 'n troostdiens hier in die gemeente vir haar gehou word. Sodra ons die inligting het, sal ons dit op die WhatsApp groepe versprei. Die familie is vandag by mekaar om te besluit wanneer dit sal wees. So as daar van die lidmate is wat haar geken het vroeër jare toe sy hier lidmaat was, u sal kennis kry van die troostdiens gedurende hierdie week. Dan dra ons al ons bejaardes in die gemeente op in gebed en ons besef dat die uitdagings vir hulle soveel meer is as vir ons normale mense. Verjaarsdag, die 23ste Mei, is het Nicolaas van der Westhuizen van Wijk 1, 26ste Mei, dan die Annetjie Smit, 27ste Mei, Johan Koetser. Ons wens elkeen wat verjaar geluk met die verjaarsdag en mag u 'n geseënde nuwe lewensjaar beleef. Die susters aksie se boksie is in die voorportaal, dan het u almal in die afkondigings, daar's plakate ook voor, maar het elkeen so afkondiging ook gekry vir die ontbyt wat handel oor my pad met kanker. U kan gerus daar aandag gee en plek bespreek as u dit kan bywoon. 10de Junie is het weer padkafee, kerry en rys, teen R35 'n bakkie, en het kan van 1 namiddag hier afgehaal word. Kyk gerus,
jou kantoor of werkplek betrokke, kry hulle betrokke en bestel 'n heerlike ete wat sommer vir aandete kan dien. Niks lekkerder as 'n rustige Vrydag aand met heerlike tuisgemaakte kos nie. Pannekoek en Javel verkope, die Here wil, die 28ste Mei volgende Saterdag is die eerste verkoping weer wat nou op ons lys is. As daar mense is wat kan help, kontak ons asseblief, ons soek hande by die werk, maar ons het ook u ondersteuning nodig. Maak gerus 'n draai daar en ondersteun hierdie projekte van ons. Dan het ons vanoggend nooi ons hier almal uit na die erediens weer vir 'n lekker koppie koffie en tee. En as julle al die lekker pudding gesien het wat die vrouens vanmôre daar uitgesit het, dan gaan julle almal so toe. Dan gaan nie een ry voor hy nie saam met ons kom kuier dit nie. So jy almal word uitgenooi vir koffie en tee na die erediens. Dan is het weer vir my 'n besondere voorreg om vir Dominee Gryling vanoggend te verwelkom op die preekstoel waar hy vir ons die sakrament van die nagmaal ook gaan bedien. Dominee, baie sterkte en seën op die erediens. Baie dankie om Ben, van my kant af ook goeiemôre aan elkeen van u wat hier is. Dit is vir my 'n voorreg om vanoggend die woord en die sakrament aan elkeen van u te mag bedien. Om dit te doen, gaan ek vra dat ons Psalm en Gesangeboeke sal oopmaak. Ons begin vanoggend deur te sing Gesang 12, die eerste en die derde strofe as ons wydingslied en dan die baie bekende Psalm 23 strofes 1 en 3 as ons lofsang vanoggend. So Gesang 12, 1 en 3 as wydingslied en Psalm 23, 1 en 3 as lofsang. Saam stil voor die aangesig van ons Here. Die lam wat geslag is, is waardig om te ontvang die krag en rykdom en wysheid en sterkte en eer en heerlikheid en lof. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede van God onze Vader in Christus Jesus onze Here deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Amen.
Terwijl u uw boekies oop het by Psalm 23, kan u net so bladsy of wat aanblaai. As skuldbelydenis gaan ons sing Psalm 25, die vijfde strofe vanoggend. Psalm 25, strofe 5. En nadat ons na die genade verkondiging geluister het, gesang 129, strofes 1, 2 en 3. Ek herinner u net daaraan, maar u weet het al baie goed. Omdat het vanoggend nagmaal is, doen ons saam ons geloofsbelijdenis aan die nagmaaltafel en daarom gesang 129 direct na die genadeverkondiging. Ons lees vanoggend die samenvatting van die wet, soos wat het opgeteken staan in Matteus 22. Daar gaan ons die gedeelte lees vanaf vers 34 onder die opskrif, die groot gebod. En ons weet, die wet het die Here aan ons geskenk deur sy genade, want daardeur wys hy vir ons die wyse waarop hy van ons verwag om teenoor hom en teenoor ons medebroers en susters in dankbaarheid te lewe. En die kern van hierdie eis, die liefde, dit word deur Christus self vir ons saamgevat in hierdie paar verse, Matteus 22, ek lees vir u vanaf vers 34. En toe die fariseers hoor dat hy die sadiseers die mond gestop het, het hulle allemaal saam vergader en een van hulle, een wetgeleerde, het een vraag gestel om hom te versoek en gesê, Meester, wat is die groot gebod in die wet? En Jesus antwoord hom, Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die eerste en groot gebod. En die tweede, wat hiermee gelijk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. Ons lees in Romeine 7 die volgende genade. Ek vind dus hier die wet. As ek die goeie wil doen, is die kwaad by my aanwezig. Want ek verlustig my in die wet van God na die innerlijke mens, maar ek sien 'n ander wet in my lede wat stryd voer teen die wet van my gemoed en my gevange neem onder die wet van die sonde wat in my lede is. Ek, ellendige mens, wie sal my verlos van die lichaam van hierdie dood? Ek dank God, deur Jesus Christus, onze Here.
U kan nou vir ons die woord van die Here oopmaak by Handelinge hoofstuk 2. Handelinge hoofstuk 2, ons gaan daar saam lees 11 versies, vers 37 tot vers 47. En die opskrif van hierdie gedeelte is die eerste bekeerdes. Handelinge 2 vers 37 tot 47. Dan met die woord van die Here voor ons geopen, geliefdes, kom ons word stil en dan nader ons om in gebed. Here, Skepper, God, Verlosser. U woord getuig so mooi, dat as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Nou die ou dinge het verby gegaan, alles het nuut geword. O Heere, dat ons hier is, besef ons is 'n wonderwerk. U het dit beskik. U het ons geskape en U het ons gevorm volgens U wil. Maar net so ook is ons herskepping, ons wedergeboorte as U kinders, 'n genade oneindig groot. Van die begin af het U geweet wat U met ons beplan. U het geweet waarvoor U elk een van ons as U kinders roep. U het in ewigheid geweet wat ons in ons lewens gaan nodig hê. Ons weet, o Here, ons ervaar U sorg en U hulp. U versorg U kinders dag in en dag uit. En daarom bid ons vanoggend vir elkeen wat graag by hierdie geleentheid sou wou wees, maar weens omstandighede nie kan nie. Ons weet ook, U help hulle in tye van nood en beproeving, en daarom dra ons ook elkeen aan U op wat swak of siek is, ook ons geliefdes en die geliefdes van Tannie Ria in hierdie hartseer tyd wat hulle beleef. Heer, ons weet ook aan U kom al die lof toe, en in afhanklikheid, met die oog op die nagmaal, roep ons U naam aan en bid ons, ons Vader wat in die hemele is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, laat U wil geskied, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid, tot in ewigheid. Amen. Lees vir u voor Handelinge 2 vanaf vers 37. Toe hulle dit hoor, is hulle diep in die hart getref en het vir Petrus en die ander apostels gesê, wat moet ons doen, broeders? En Petrus sê vir hulle, bekeer julle, laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus tot vergewing van sondes, en julle sal die gawe van die Heilige Gees ontvang. Want die belofte kom julle toe en julle kinders, en almal wat daar ver is, die wat die Here onse God na hom sal roep. En met baie ander woorde, het hy hulle besweer en vermaan en gesê, laat julle red uit hierdie verkeerde geslag. Die wat toe sy woord met blydskap aangeneem het, is gedoop. En daar is op die dag omtrent 3000 siele toegebring. En hulle het volhard in die leer van die apostels en in die gemeenskap en in die breking van die brood en in die gebede. En vrees het op elkeen gekom. En baie wonders en tekens het deur die apostels plaasgevind. En almal wat gelowe geword het, was by mekaar en het alles gemeenskaplik besit.
en hulle eiendomme en besittings het hulle verkoop en die opbrengs onder allemaal verdeel, volgens wat elkeen nodig gehad het. En dag vir dag het hulle eendragtig volhard in die tempel en van huis tot huis brood gebreek en hulle voedsel met blydskap en eenvoudigheid van hart geniet, terwyl hulle God geprys het en in guns was by die hele volk. En die Heere het dageliks by die gemeente gevoeg die wat gered is. Ons lees net tot sover tekstvers volgend die 42ste vers. Jy sal sien dit is 'n opsomming van al die verse wat ook verder volg. Ek herhaal vers 42 en hulle het volhard in die leer van die apostels en in die gemeenskap en in die breking van die brood en in die gebede. Geliefdes in Here Jesus Christus, verlede week het ons tydens die erediens mekaar die vraag gevra wat die nagmaal vir elk een van ons beteken. En toe het ons vir mekaar gesê dat wanneer ons dit vra, dan vra ons eintlik 'n hele klomp dinge, belangrike dinge. Ons vra wat beteken dit vir my dat Christus hierdie sakrament ingestel het en my opdrag gegee het om dit te gebruik. Ons vra wat beteken dit vir my dat sy liggaam vir my gebreek is sodat myne nie gebreek hoef te word nie. Ons vra wat beteken het vir my dat sy bloed geloop het uit sy wonde oor die kruis wat vir my bedoel was? Wat beteken het vir my dat hy sy lewe gegee het sodat ek kan lewe? Dis wat ons vra as ons vra wat beteken die nagmaal vir my? Nou deur hierdie genade het God elkeen van sy kinders deelgemaak van die gemeenskap van die heiliges. En deur die teken van die nagmaal te gebruik, is dit natuurlik wat ons ook getuig. Die wyse waarop die gemeenskap van die heiliges gestalte vind hier op aarde, dis natuurlik in die kerk soos wat ons dit ken. En daarom is ons lidmate van 'n gemeente waarin God of ons geroep het. Maar mense, ons moet echter ook weet wat het behels as ons sê, as ons deur ons aksies getuig, dat ons deel is van die kerk van God, ook in die gemeente waarin elkeen van ons staan. Nou om dit te bespreek, hou ek vanoggend vir julle een prachtige stukkie voor, wat Prof. Koos Arendorf, ons vorige rektor, geskryf het, oor hoe die eerste christelike gemeentes gelyk het, sodat ons ook vandag beter sal verstaan waarin ons deel en wat ons sê as kinders van God, terwyl ons nog hier op aarde is, as ons sê ons is kerk van Christus. Die res van die bespreking kom dan uit 'n handleiding wat hy geskryf het vir 'n Bybelskool en is ook wat ons tans besig is om te behandel by die Bybelstudie hier by hierdie gemeente. Hy vra die vraag, hoe het die eerste christelike gemeente gelyk en wat het die gelowiges gedoen? Nou Handelinge 2 vers 42, ons teksvers en die verse wat daarop volg tot by vers 47, gee vir ons die antwoord. Ek herhaal dit, hulle het volhard in die leer van die apostels en in die gemeenskap, in die breking van die brood en in die gebede, en vrees het op elkeen gekom, en baie wonders en tekens het hierdie apostels plaasgevind, en allemaal wat gelowe geword het, was by mekaar, en hulle het alles gemeenskapelik besit. En hulle eiendomme en besittings het hulle verkoop, en die opbrengs onder allemaal verdeel, volgens wat elkeen nodig gehad het. En dag vir dag het hulle eendragtig volhard in die tempel, en van huis tot huis brood gebreek, en hulle voedsel met blydskap en eenvoudigheid van hart geniet, terwyl hulle God geprys het en in guns was by die hele volk. Wat leer ons uit hierdie paar versies? Nou, voordat ons aangaan, moet ons net eers mekaar waarsku.
Een mens moet baie voorzichtig wees om die gegevens wat hier in Handelingen staan, net so op ons vandag van toepassing te maak. Want die gegevens in Handelingen is nie noodwendig een blauwdruk vir hoe ons gemeente moet lyk vandag nie. Daar is talle mense wat het graag so wil doen. Baie is teleurgesteld in die kerk, en dan spreek hulle die versigtiging uit dat ons weer kerk moet wees soos in die tye van Handelingen. Natuurlijk gee Handelingen belangrike beginsels vir ons, maar die toepassing van daardie beginsels gaan vandag verskil van die toepassing daarvan in die tyd van Handelingen. Om een voorbeeld te noem, amptelike tug in die kerk is een belangrike beginsel en het word vandag nog steeds gehandhaaf. Maar ons kan nie vandag mense meer laat doodslaan, soos in die geval van Ananias en sy vrou in Handelingen 5 nie. Tussen die situasie van Handelingen en ons, het daar heel wat ontwikkelinge plaasgevind wat in die res van die Nuwe Testament beskryf word. Nog een voorbeeld, in Handelingen 2 was daar nog nie sprake van ouderlinge en diakens nie. Soos die kerk ontwikkel het, het die Heilige Gees die gemeente onder leiding van die apostels gelei om telkens nieuwe oplossings te vind vir die probleme wat ontstaan het. En so die probleem van die versorging van die Grieks sprekende weduwees in Handelingen 6 tot die aanstel van die bedienaars van die tafels gelei. Die oorsprong van die diakenamp word teruggetrek tot by hierdie gebeurtenis. Nou met hierdie waarskuwing in gedagte, kom ons kyk na die optredes van die gelowiges in Handelingen 2. Want vooral ons tekstvers, Handelingen 2 vers 42, is vir ons baie belangrik. Ons lees, die gemeente het saamgekom rondom die woord van God. Hulle het volhard in die leer van die apostels. Die leer van die apostels dui natuurlik op die onderrig wat die apostels gegee het. Hulle is deur Christus geleer en daardie onderrig gee hulle aan die gemeentelede deur. So dit wat hulle geleer het, het uiteindelik op skrif gekom in wat ons vandag as die Nuwe Testamentiese geskrifte ken. En hulle onderrig het, soos Christus hulle ook geleer het, sy vertrekpunt gehad vanuit die Ou Testamentiese geskrifte. So die gemeente het dus saamgekom met die woord van God as kern. Deur die woord is hulle saamgebind en is hulle opgebou in die geloof. So die eerste beginsel wat Handelingen 2 vers 42 vir ons wil gee, is dit: die gemeente van die Here kom op 'n gereelde basis saam rondom die woord van God. Wanneer gebeur dit? Nou, dit gebeur eerstens natuurlijk in die eredienst. Die architectuur van gereformeerde kerkgebouwe weerspieel vir ons hier die beginsel. Die focuspunt van die kerkgebouw is die kansel met die oop Bybel daarop. Nou, iemand het eendag gesê, die Bybel is die nabyheidsgestalte van die Here. Ek herhaal, die Bybel is die nabyheidsgestalte van die Here. Hy ontmoet sy gemeente en deur sy woord spreek hy tot hulle. So die argitektuur, die gebou waarin ons ook nou sit, sê dus, hier is Christus koning. En sy woord het die hoogste gesag, die finale sê in alles wat ons doen. Die fokus is nie die prediker op die kansel nie. Hy is maar 'n klein mensie agter die Bybel wat die grote woord bring. Nou die kansel
word dan omflank deur die doopvont en die nagmaalstafel. En die doop en die nagmaal, die sakramente, is die sigbare tekens wat die Here self vir ons gegee het om ook die waarheid van die woord vir ons te kommunikeer. Dis sigbare woordverkondiging. Maar mense, die gemeente se saamkom rondom die woord gebeur nie net by die eredienste nie. Dit gebeur ook by die Bybelstudie geleenthede. Eerstens natuurlik jou persoonlike Bybelstudie en dan jou gesins Bybelstudie. Maar dan is daar ook die gesamentlike Bybelstudie van die gemeente. Dit is die geleentheid waar in 'n meer informele opset bespreking oor 'n bepaalde Bybelgedeelte kan plaasvind. En ons moet besef, 'n ding wat ons eintlik baie maklik ignoreer en wat ons verkies om nie aan te dink nie, dat die woord van die Here in Hebreërs 10 vers 25 geld ook oor al hierdie ander byeenkomste soos die Bybelstudie. Daar waar staan, en laat ons die onderlinge byeenkoms nie versuim, soos sommige die gewoonte het nie. Maar laat ons mekaar vermaan, en dit des te meer na mate julle die dag sien naderkom. Ons word opdrag gegee om al hierdie geleenthede by te woon. Die tweede beginsel uit vers 42, gemeentelede bedien mekaar met hulle gawes. En hulle het volhard in die gemeenskap staan daar. So hierdie vers lê tweedens klem op die onderlinge sorg wat daar in die eerste gemeente was. Nou ja, hulle het mekaar selfs met finansiële gawes gedien. Ons lees in vers 44 tot 45 daarvan. Maar baie kwaadwilliges wil in hierdie verse dan nou die regverdiging sien vir 'n communistische, socialistische stelsel. Maar dit is nie wat hierdie verse communikeer nie. Daar's 'n radikale verskil. Die eerste gelowiges het vrywillig hulle besittings met mekaar gedeel. Kyk maar Handelinge 5 vers 4 ook. En verder is dat die skrif nie duidelik of almal van hulle dit gedoen het nie. En dit wil ook nie vir ons sê dat 'n persoon al sy besittings verkoop het en toe self in armoede verkeer het nie. Baie dalk net 'n deel van hulle besittings verkoop en op so wyse dan hulle medegelowiges wat behoeftig was gehelp. Ons lees dan juis in hierdie gedeelte ook dat hulle nog steeds van huis tot huis brood gebreek het. So baie van die gelowiges het nog eiendom besit. Die vraag is waar die armoede in die gemeente dan vandaan gekom het. Nou, die profetiese uitsprake het die Jode laat glo dat die Messias, wanneer hy kom, vanaf die Olyfberg in Jerusalem, of vanaf die Olyfberg Jerusalem sal binnekom. So baie Jode het, wanneer hulle ouer geword het, op grond van hulle interpretasie van hierdie profetiese uitsprake, na Jerusalem getrek, sodat hulle daar kan wees, wanneer die Messias kom. Nou dit het tot gevolg gehad, dat daar baie bejaarde mense in Jerusalem was, veral weduwees. So die gebeure rondom die versorging van die Grieksprekende weduwees, waarna ons verwys het in Handelinge 6, bevestig dit vir ons. So mense kan aanvaar dat hulle onder die mense was, wat op die boodskap van Johannes die Doper en later die Here Jesus self gereageer het. En 'n verdere aanname is dat baie van hulle op Pinksterdag daar tot geloof gekom het. Nou mense, hoe dit ook al sê, ons lees daar was baie armes in die gemeente in Jerusalem. So hier was dus gelowiges in nood en hulle medegelowiges het na hulle behoeftes omgesien. So die liefde vir God, die liefde vir mekaar, sigbaar in die eerste gemeente gestalte gevind. Nou dit bly 'n belangrike beginsel vir die kerk van die Here vandag ook. Gemeentelede
dien mekaar met hulle gawes. Mense, dit beteken nie net materiële gawes nie. Dit verwys juis ook na geestelike gawes. Ons moet nooit die een ten koste van die ander een oorbeklemtoon nie. Die Here herinner ons ook deur Petrus aan hierdie beginsel, 1 Petrus 4 vers 10, namate elkeen 'n genadegawe ontvang het, moet julle mekaar daarmee dien soos goeie bedienaars van die veelvuldige genade van God. Gemeentelede dien mekaar met hulle gawes. Die derde beginsel. Gemeentelede vier hul gemeenskap met Christus en met mekaar. En hulle het volhard in die breking van die brood. Nou, die uitdrukking, die breking van die brood, laat baie van die geleerdes bietjie kopkrap. Dit is 'n Joodse uitdrukking in hulle taalgebruik, wat doodgewoon beteken dat hulle saam geëet het. Maar dit het ook die tegniese betekenis van nagmaalsviering, soos wat ons dit vandag interpreteer. So beteken dit hier dat die gelowiges saam geëet het, beteken dit dat hulle gereeld nagmaal gevier het, of beteken dit albei? Weet jy, uiteindelik maak dit nie veel saak wat precies dit hier beteken nie. Die vroeë kerk het in elk geval die gebruik van 'n liefdesmaaltyd gehad wat die viering van die nagmaal vooraf gegaan het. So ongeag waarna dit verwys, kom dit steeds terug na 'n nagmaalsviering. Die beginsel wat hier ter sprake is, is die viering van die gemeenskap met Christus en met mekaar. Weereens begin hier die viering in die erediens waar tydens die nagmaal bedien word. Maar dit kring ook weier uit. Mense, dit moet uitkring na die alledaagse saamlewe van gemeentelede met mekaar. Dit stop nie die oomblik as ons by die deure uitstap nie. Die vierde en die laaste beginsel wat ons vanoggend bespreek, gemeentelede volhard eendragtig in gebed. En hulle het volhard in die gebede. As jy Handelinge lees, dan sal jy sien die beeld van die kerk in Handelinge is die van 'n biddende kerk. Ons lees op baie plekke van hoe die kerk in gebed verkeer. Om enkeles te noem, en dag vir dag het hulle God geprys, Handelinge 2. En toe hulle dit hoor, het hulle eendragtig die stem tot God verhef en gesê, Here, Handelinge 4. En hulle het gebid en hulle die hande opgelê, Handelinge 6. So is Petrus dan in die gevangenis bewaak. Maar daar het 'n aanhoudende gebed tot God deur die gemeente vir hom opgegaan, Handelinge 12. Ware gemeente, ware kerk van God, daar volhard die gemeentelede eendragtig in gebed. Mense, wanneer 'n gemeente bid, gebeur dinge. So wanneer ons vanoggend die nagmaal gebruik, dan moet ons weet waartoe ons deur God se genade en Christus se bloed verbind is. Ons moet weet waarvan ons deur die genade deel gemaak is. Deur die tekens vanoggend hier te gebruik, getuig ons dat ons deel is van die gemeenskap van die heiliges. Maar mense, dan moet dit ons gestalte vind in ons alledaagse lewens, in ons handelinge as gemeente van Christus. Want om waarlik, waarlik gemeente van Christus te wees, beteken ons kom saam rondom die woord van God by elke geleentheid wat ons kan, wat aangebied word.
Dit beteken ons dien mekaar met ons gawes. Ons het nie ons gawes ontvang om die wêreld te dien nie. Ons het ons gawes ontvang vir ons werk in die koninkryk van God. Dit beteken ons vier in opregtheid ons gemeenskap met Christus en met mekaar, ja, by elke nagmaal geleentheid, maar ook in alle ander aspekte van ons lewens. En dan, dit beteken ons volhard in gebed. Ons doen niks sonder om te bid nie, en ons hou nooit op met bid. En hulle het volhard in die leer van die apostels en in die gemeenskap en in die breking van die brood en in die gebede. Dit is waarvan die nagmaal getuig ons deel van is. Dit is wat het prakties behels as ons sê dat ons kerk van Christus is. Amen. Kom ons bid saam. Almagtige God, grote God, ewige God, Here, dat U ons as die kinders geroep het, is 'n getuienis van U genade. Die feit dat ons kon antwoord, is 'n getuienis van U liefde en guns. Dankie, Here, dat U in elkeen van ons lewens ingegryp het, dat U ons van die ewige oordeel verlos het, dat U ons met U versoen het en as gemeente saamgebring het. Maar ons moet ook vra dat U ons sal vergewe, o Here, daar waar ons so maklik terugsit, niks doen nie, daar waar ons so maklik wegkyk en nie wil lees wat in die woord staan nie, daar waar ons so maklik onsself doof hou en nie na U roepstem luister nie. Gebruik vanoggend hierdie tekens en brood om ons weer waarlik wakker te maak, o Here, dat ons as gemeente in waarheid sal lewe, 'n gemeente wat elke geleentheid saam met U woord by mekaar kom, wat mekaar dien met ons gawes, wat ons gemeenskap met Christus en met mekaar vier, wat altyd in alle dinge ten alle tye saam bid. Dit vra ons om Christus oor alleen. Amen. Voordat ek vanoggend vir u die formulier vir die bediening van die Heilige Nagmaal voorhou, net 'n paar praktiese reëlings en orde reëlings. Die AP Kerk handhaaf 'n geslote nagmaal, wat beteken dat lidmate van ander AP Kerk gemeentes, wat in hulle gemeentes die vrywilligheid het om die nagmaal te gebruik, genooi word om vanoggend saam met ons ook die nagmaal te gebruik. En dan lidmate van die sisterskerke, wat ook graag die nagmaal saam met ons wil gebruik, aansoek moet doen by die ouderlingeraad om dit so te mag doen dan. Ander praktiese reëlings net, jy weet nou al in die middel van die bordjie met die teken van die wyn, is daar 'n ander kleurige vloeistof, dis druiwesap, heel in die middel, sou jy verkies om eerder van die druiwesap gebruik te maak, en dan weens die omstandighede kan ons nog steeds nie aanbied om die beker rond te stuur. Nee, ons staan nog steeds maar onder sekere verpligtinge, maar buiten dit ook die verantwoordelikheid om mekaar op te pas, en daarom kan ons op hierdie stadium nog nie die beker rondstuur nie.
Ek gaan dan vir u voorhou die formulier van die bediening, of vir die bediening van die heilige nagmaal, en ons begin deur te kyk na die instelling van die nagmaal. Die heilige nagmaal is deur ons Here Jesus self ingestel. Paulus sê in 1 Korintiërs 11 vers 23 tot 26, wat ek het van die Here ontvang, wat ek ook aan julle oorgelewer het, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het, en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. Net so ook die beker na die ete met die woorde, hier die beker is die Nieuwe Testament in my bloed, doen dit so dikwels as julle daaruit drink, tot my gedagtenis. Want so dikwels as julle hierdie brood eet en hierdie beker drink, verkondig julle die dood van die Here totdat hy kom. Die wese van die nagmaal sien ons, is dat dit 'n verbondsmaaltyd is. Hier word die verbintenis tussen Christus en sy gemeente telkens weer bevestig, en omdat dit 'n verbondsmaaltyd is, het dit verskeie ander betekenisse. Eerstens, dit is 'n gedagtenismaaltyd. Die Here het by die instelling daarvan gesê, doen dit tot my gedagtenis. By die gebruik van die brood en die wyn roep die gemeente om die hele lydensweg van Jesus Christus voor die gees, hoe hy sy lewe gegee het, hoe hy die lydensbeker leeg gedrink het, hoe hy van God verlate was en uitgeroep het, my God, waarom het u my verlaat, sodat ons nooit deur God verlaat sou word nie, en hoe hy soos 'n koringkorrel in die grond geval en gesterf het. Dit beteken die nagmaal is vir ons 'n waarborg. So seker as wat hierdie brood voor ons oë gebreek en hierdie beker aan ons gegee word, en ons dit met die mond eet en drink, so seker het ons deel aan Christus, sy sterwe en opstanding. Hierdeur waarborg hy seisoensverdienste vir ons so volledig, asof ons self voor God gestaan het, self die straf vir die sonde gedra het, self daarvoor gesterf en opgestaan het, en self ons geregtigheid voor God verwerf het. Christus sê immers, dit is my liggaam en dit is my bloed. Die sekerheid wat hierdie waarborg ons gee, is nie gegrond op ons eie gevoelens of stemminge nie, maar op die tekens uit die hand van die Here. Dit is met ander woorde in die Here self gevestig. Dit beteken ook dat die nagmaal 'n gemeenskapsmaaltyd is. In die nagmaal, soos wat ons volgende die preek ook vir mekaar gesê het, vier ons die gemeenskap met die Here Jesus en met mekaar. Die nagmaal verbind ons met sy dood en help ons om in gemeenskap met hom te lewe. Deur die Heilige Gees is Christus in die nagmaal by ons teenwoordig. En verder word ons deur die Gees ook met mekaar as lede van een liggaam in broederlike liefde verbind. Omdat dit een brood is, is ons almal een liggaam, want ons het almal deel aan die een brood. Die nagmaal is 'n verwagtingsmaaltyd. Ons verkondig by die nagmaal ook ons toekomsverwagting. Ons het in die feestmaal die versekering dat die Here Jesus een met ons is. En tog sien ons as sy bruidskerk ook uit na sy wederkoms. Ons verkondig daarmee die dood van die Here totdat hy weer kom. In die nagmaal verlang die gemeente as bruid van Christus na die bruilofsmaaltyd van die Lam. Nou as verbondsmaaltyd beteken dit ook dat die nagmaal vir ons 'n vreugdefees is. In die nagmaal is dit so die tekens van brood en wyn spreek wel van die lyding en die sterwe van Christus. Maar nogtans staan die nagmaalsviering nie in die teken van rou, van droefheid nie. Dit is 'n vreugdefees. Want die heiland bevestig hier op 'n besondere wyse die vrugte van sy lyding, sterwe en sy opstanding aan sy gemeente. En as verbondsmaaltyd beteken die nagmaal laastens ook dat dit 'n dankbaarheidsmaaltyd is. By die gebruik van die tekens dank ons Christus met ons hele wese. Dit is ook ons ernstige voorneme om uit dankbaarheid
ons levens op niet aan God te wy, en ons doen dit met de oprechte liefde voor hom en voor ons naaste. Die nagmaal het een besondere boodskap en vrug. Christus het ons beveel om die nagmaal te vier. En wanneer ons dit doen, verseker die Heilige Gees ons van twee uitsonderlijke waarhede. Jesus Christus het vir ons sondes gesterf, en in die geloof word ons so met hom verenig, asof ons self alles gelei het, en self die skuld voor God ten volle betaal het. Verder voed Christus deur die nagmaal ons siele vir die ewige lewe. Maar daarom is daar voorbereiding vir die nagmaal. Aangesien ons begeer om die seën van die nagmaal te ontvang, is dit nodig dat elkeen homself vooraf eerlik sal ondersoek, sodat hy nie 'n oordeel oor homself eet en drink nie. Ons word opgeroep om ernstig na te dink oor alle sondes wat ons met gedagtes, woorde of dade gedoen het. Maar daar is ook sondes van versuim waar ons nagelaat het om die wil van die Here te doen. En hierdie selfondersoek moet ons bring tot opregte berou voor die Here. Ons moet opreg glo dat al ons sondes op grond van die soensverdienste van Christus vergewe is, dat hy alle sondes wat nog teen ons sin in ons oorgebly het, met sy lyding en sterwe bedek. Ons moet ons ernstig voorneem om voortaan met ons hele lewe dankbaarheid in die Here te bewys, deur in ware liefde tot hom en ons naaste te lewe. Daar moet by ons 'n ernstige begeerte wees, dat die Here ons geloof by hierdie nagmaal sal versterk. Mag die almagtige, barmhartige God en Vader van ons Here Jesus Christus, deur sy Heilige Gees, ons daartoe help. Amen. Terwyl die tafel voorberei word, gaan ons saam sing gesang 122. Let daarop, ons het 3 strofes gegee om te sing. Ons opname het egter net 2 strofes, daarom sing ons nie strofes 1, 2 en 3 nie. Ons gaan sing gesang 122, net strofes 1 en 2. Gesang 122, strofes 1 en 2. En dan gaan ek vra dat u sal bly staan, dan, want aan tafel doen ons dan saam ons geloofsbelydenis en ook sommer die tafelgebed.
bely nou saam ons geloof voor ons Here. Ons doen dit met die woorde van die 12 artikels en u spreek dit in u harte saam met my. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, onse Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter hulle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en die ewige lewe. Barmhartige God en hemelse Vader, ons dankie vir u geliefde Seun Jesus Christus, wat ons tot die ewige lewe voed en versterk met sy liggaam wat gekruisig en sy bloed wat vergiet is. Laat ons nie met ons harte aan die sigbare tekens van brood en wijn vastkleef nie, maar laat ons ons harte ophef na die hemel waar Jesus Christus ons voorspraak aan u regterhand is. Versterk ook ons geloof deur die werking van die Gees, dit tot verheerliking van u naam en tot meerdere diens in u koninkryk. In die naam van Jesus ons Here. Amen. Kom, kom ons sê. Geliefdes in die Here Jesus Christus, die brood wat ons breek, is die gemeenskap met die liggaam van Christus. Neem, eet, dink daaraan en glo dat sy liggaam so gebreek is ter volkome versoening van al ons sondes.
Geliefdes in Here Jesus Christus, die beker van danksegging waarvoor ons die Here dank, is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem, drink daaruit, dink daaraan en glo dat sy bloed vergiet is ter volkome versoening van al ons sondes. Is daar enige iemand wat oorgeslaan is met die teken van die brood? Teken van die wijn? Dankie, proost, ja. Aangesien die Here ons siele nou aan sy tafel gevoed het, laat ons allemaal saam met dankbaarheid sy naam van harte prijs met die woorde van die volgende skrifgedeelte, Openbaring 1 vers 5 en 6. Aan hom wat ons lief gehad het en ons van ons sondes gewas het in sy bloed en ons gemaakt het konings en priesters vir sy God en Vader, aan hom die heerlijkheid en die kracht tot in alle ewigheid. Amen. Kom ons bid saam. Barmhartige God en Vader,
Ons loof en prijs U dat U uit genade U Seun as middelaar aan ons geskenk het. Hy deur sy kruis en opstanding die straf vir ons sondes gedra en sodoende vir ons die voedsel en drank van die ewige lewe geword. Ons dank U dat U aan ons die geloof skenk waardeur ons in hierdie weldade kan deel. Ons dank U dat ons opnuut tydens hierdie nagmaal in ons geloof versterk is. Ons bid dat U deur die werking van die Gees die gedagtenis aan ons Here Jesus Christus en ook die verkondiging van sy dood totdat hy kom, sal gebruik om ons dageliks in die regte geloof en in die innige gemeenskap met Christus te laat groei. Ons bid dat U die heerlike vrugte uit hierdie nagmaalsviering in ons lewens sal laat voortkom, dit tot U verheerliking en ons saligheid. Dit bid ons in die naam van ons Here Jesus Christus alleen. Amen. Terwyl ons ons plekke inneem, gaan ek ook geleentheid nou gee vir die opneem van die liefdegawes. Almagtige God en Here, elke nagmaals geleentheid is een getuienis in op zichzelf van hoe groot en wonderlik U genade is. Dit herinner ons aan al die gawes wat ons onverdiend vanuit die hand ontvang. Ook gawes soos die liefde gawes vandag. En daarvoor dank U ons uit die diepte van, of dank ons uit die diepte van ons harte. Maar ons vra U ook dat U ons sal lei, dat ons dit sal aanwend tot uitbreiding van die koninkryk, maar ook tot verheerliking van U heilige naam. Aan U kom toe al die lof en die heerlikheid, tot in ewigheid. Amen. In antwoord op vanoggendse prediking sluit ons af met gesang 128. Gesang 128, daar gaan ons sing al 50 strofes, dis kort strofes, so ons gaan sing strofes 1, 2, 3, 4 en 5 van gesang 128. Yeah.
ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met elkeen van die wese met u bly. Amen.